is Lara Fik in Laerskool Hoërskool Gimnasium in Oos-London. Ek lees graag 'n gedeelte van Minkie se Pyjama Partytjie, geskryf deur Jaco Jacobs. Glimlag Spaghetti, Spaghetti se tong hang uit in 'n groot hondeglimlag. Hy lyk baie snaaks met die lang pink en wit hasore op sy kop en die geel wortel wat voor hom op die gras lê. Dit is perfek vir 'n foto. Minkie lig haar kamera. Sy maak seker Spaghetti is mooi in die rampie. Skuif haar vinger tot op die sluiterknoppie. Trek haar asem in en pok, pok, pok. Spaghetti se ore spring orent. Spaghetti, wag, roep Minkie uit, maar dit is te laat. Die hond vlieg op en hardloop agter die geluid aan. Sy haas ore trek toer. Ah, kreun Lara. Kon jy 'n foto geneem het voordat hy weggehardloop het? Minkie skud haar kop moedeloos. Marco en Max kom oor die grasberg aan gehardloop. Max het 'n groot rubberhoender in sy hand. Marco, Max, raas Minkie, jy het ons foto laat flop. Minkie se tweelingboeties lag net en steek vir haar tong uit. Hulle hou aan om vir Spaghetti met die speelgoedhoender te terg.